The ability to test the gullibility of people to the utmost extremes is neatly portrayed in this little chicken run. Wat jy vir my hier moet doen, kyk, elkeen van hierdie hoenders moet nou gestuur word na 'n ander stad of 'n dorp toe. Jy sien, daar is al die bokse gemerk. Jy vat 'n hoender so, okay? Dan hou jy hom onder die lug vas, okay, so. Dan kyk jy hom nou hier van agter af, vol in die oog. Jy sien? Dan gaan hy vir jou wys watter dorp hy wil kom. Jy sal later agterkom hoe wys hy vir jou. Daar wys hy vir my. Daai hoender wys vir my byvoorbeeld, hy gaan Port Elizabeth toe. Kan jy sien? Of hy sê vir my ek wil Durban toe gaan. Daar wys hy vir my. Dan sit ek hom in die Durban box. Jy hou hom so op teen die lug. En nou hy wys nou nie want hy's bietjie skaam. Daar gaan hy, hy wys. Sien jy? Bloemfontein. Ja. Die master begin sy kop, man. Hoe kan jy 'n hoender se gat sien waar toe gaan hy? Oh, Joburg. Hey, Joburg is jou kamer, broer. Het hy al gewys? Nee, maar waar? O, oh, jy sien, nee, sit hom neer. Jy sien daai is 'n nervous hoender. Hy's excited. Die hoenders ken my want ek praat hulle taal, jy verstaan. Kyk, 'n hoender is soos 'n vrou. Hoe mooier jy met hom praat, hoe meer sal hy vir jou wys. Jy verstaan? Maar meester Schuster is in staat om enigeen die hoenders in te maak as hy die onskuldigste mense laat glo dat hulle die belangrikste werk op aarde doen. Sê, waar moet jy gaan? Wys vir my waar moet jy gaan? Asseblief, wys vir my waar moet jy gaan? As ek al fucking heel dag so moet wees. Yes, jy, gedraag jou. Nog 'n Joburg hoendertjie. Okay manne, ek gaan julle help. Gideon, gee vir hom die hoender. Gee vir hom die hoender. Hou die vergrootglas daar agter by die Foefendol. Staan net hierso, dan aai jy hom so. Lig die stert op en aai hom mooi. Okay, dan gaan hy vir jou duideliker wys. Okay. Wys hy vir jou. Hy wys my master maar. Maar ek net sien daar so waar jy gesit nou. Ek het twee Joburg hoenders gekry, master, en 'n Durban hoender. Die kalf gaan doen, hy gaan seker PE toe, master. Nee man, dit is 'n Bloemfontein hoender daai. Maar jy sit dus in Joburg. Nee. Hou op daai hoender. Hou op. O klein, o brein, almal saam. O klein, o brein, o poepolietjie van my. Wys my asseblief waar jy wil gaan bly. Durban, sit hom gewoon in die Durban box. O brein, o polletjies van my. Wys my asseblief waar jy wil. Ja, maar waar toe? Kyk waar toe, kyk man. Kyk jy moet hom kyk. As hy wil gaan Port Elizabeth of Maar die boks is in Johannesburg. Hy kyk net die bokse toe self man. Right? Sien hoe maak hy wat sien. En dan sê jy vir hom, o brein, o klein, o polletjie van my. Wys my asseblief waar toe jy wil gaan. Nou kan jy sien. Hy lyk amper soos 'n dier. Kyk hoe trek hy op. Nee. Right? So die is ons vir Durban. Nee, serious bro, serious. Okay, nou hier is ons 'n boks vir die Durban. Nou kry jy jou hoender daar. Nou hierdie is 'n equalator, equalibritrum foefie gatsometer. Sit hierdie ding op jou ore so, okay? Daar is hy. Nou jy, John, tel die hoender op. Tel hom op. Druk hierdie ding onder op die voetjie, dan sal jy hoor want daar kom goed uit wat sy hart nou praat. Okay. So the Joker's got them again. He masterminded yet another device, so the chickens could speak from the heart, Schuster's heart. Ek wil graag Durban toe gaan asseblief tog. Dankie. Gideon, hoor jy my? Ek wil graag Durban toe gaan. Dis dood reg, dankie. Sit my in die Durban box. Durban. Durban. Durban toe. Durban. Durban. Durban box, in die Durban box. Sy sê so. Jy kan mos nog nie gehoor het nie, maar ek hoor sy sê ek wil die Durban box ja. Okay, nee, ek verstaan nou heeltemal hierdie besigheid. Hoor my broer, ek wil graag PE toe, maar maak net weer mooi toe, hoor. Huh? Gideon, ek wil graag Bloemfontein toe gaan asseblief, tog. Hoor jy my? Ek doen so, dankie. Fontein, ou bul. Ek hoor jou. Dis reg, maak net. Hoor net. Bloemfontein. Bloemfontein, Bloemfontein. Dis maar, dis maar so 'n oulike apparaat hier op jou. Dis 'n oulike apparaat. Huh? Het jy al 'n hoender gehoor praat? Het jy al 'n hoender gehoor praat?